Welkom, welkom. En vandag gaan ons praat oor drie games. Ja. So ek het al op die short gesien het wat ek gedoen het was, dit was Mortal Kombat, Tekken en dan of course Street Fighter. Al drie van hulle het ons mee groot geword in die vroeë 90's. Alright. En ons as ek kom by fighting games, hierdie was soos die peerpaas van alle fighting games. Ek weet, met tyd het daar ander games ingekom, maar die drie self, as jy dit nie gespeel het nie, waar was jy? Waar was jy? Was jy nog gebore nie? Of jy was onder een klip gebore, of net jy was nie belang gestel nie, met ander woorde, so. Maar nou is het tyd om my sê te sê wat ek dink van die game. Meeste mense is Street Fighter fans, ander mense is Mortal Kombat fans, ander mense soos my vrou is 'n Tekken fan. Ek stick around. Wat? So in die vroege 90 jare was daar soms kafee wat jou ma ingestap het om melk en brood te koop en dan net daar in die hoek is daar gewoonlik so een arcade box of twee dalk en jy het altyd gewoonlik die normale games gesoek, byvoorbeeld either Street Fighter of Mortal Kombat. En jy het gespeel, so terwyl jy maar die shopping doen, het jy gou 'n bietjie daar gegaan met 20 cent en jy het ingegooi en daar gaat jy. So dit was nogal, en ek kan sweer hulle doen dit, dat hulle die die option, die level nie easy gesit het nie, maar hard. Ander woorde, jy moet ten minste werk vir jou fights. Hoeveel coins het jy toe daarin gegooi? Te veel, net te veel. En soos tyd aangegaan het, het jy ons plekke gekry soos Sun City, Gold Reef City en toe kom daar so 'n game uit en van Tekken. Dit was daar 3D fighting en dit was net iets anders. Jy weet, die graphics het goed gelyk daai tyd. As jy vandag het speel, lyk dit soos nie baie goed nie, maar ek dink van daai tyd die graphics net baie beter gelyk as jou Mortal Kombat en jou Street Fighter. Maar al drie games het 'n stuk van ons hart gevat. En ek het op my short ek gevra, jy weet, wat verkies jy? Wat se game is wat jy, wat se game geniet jy? En baie mense het gesê hulle is Street Fighter fans en Mortal Kombat fans, maar nie een persoon het wel gegaan en gesê Tekken. Wel, almal maak hulle eie keuses, almal gaan volgens wat hulle graag wil. En vir my persoonlik, ek dink ek is maar left field. Ek kan nie kies tussen die drie nie. Ek kan nie. So gebaseer op hierdie video gaan ek reguit sê elke liewe game is belangrik vir my. Elkeen het sy unieke styl van spel. Elkeen het sy eie unieke nostalgie wat hier by my sit. In vandagse tyd het dit 'n franchise geword waar Tekken, Mortal Kombat, sowel as Street Fighter, in vandagse tyd het die graphic so goed geraak en daar's mense wat nog steeds vandag dit speel, even tournaments hou en dit is net amazing om te sien. Ek is so dankbaar dat games soos dit, wat soveel nostalgie vir ons gebring het, terug in die spotlight gekom het en almal speel het. Selfs jong mense van vandag. So, my persoonlike opinie is dit, ek kan nie kies nie. Ek sê eerlik. Mortal Kombat nog steeds het jy jou karakters gehad en jy het ons alwees gespeel totdat jy vir Goro gekry het, die Four-Arm Beast, bla bla bla. En dan of course Tekken as jy gefight het en seker gemaak het dat jy almal
gefight het, en dan unlock jy sekere karakters nog verder. En dan, of course, self in Street Fighter, unlocking characters. Best so gewees het om elke karakter te speel, teen die tyd. En elke moveset, ek verstaan daar so is, daar's movesets, met andere woorde, jy, sal sê, finish him, finish her, dan is daar een specifieke knopje wat jy druk en dan doen jy jou ulti en dan druk jy jou sy kop af of druk sy hart uit of so. Dus hoekom Mortal Kombat beskou was in die 90, vroeg 90's as gewelddadig. En dit was geban in sekere lande, jy mag nie gespeel het nie, en toe gaan hulle verander toe die die fatalities, wat het so kan stel, na meer komieklik of meer pleasant to the eye, soos hulle sê. Maar soos ek sê, elke game met sy unieke manier, sy unieke karakters, en met tyd het ons verlief geraak op hulle, verseker, ons het. So alder wel kan sê is dit, jy kan nie die games weggooi nie, onmoontlik. En dis al wat ek kan sê, ek sal nog steeds Tekken speel, ek sal nog steeds Mortal Kombat speel en ek sal nog steeds Street Fighter speel. Ek kan nie kies nie, ek gaan ook nie kies nie. Maar baie dankie vir julle tyd en ek sien jou weer met nog een video. En volgende keer gaan nog 'n bietjie meer van wees as dit. Is al klaar van. Kom aan, ons praat Afrikaans. Julle moet dit geniet. Groete.